Springbok Radio bied aan. Dis laatmiddag in die 80s. En as jy wolwe dans in die skemer hoor begin, dan weet jy, almal in die huis moet nou stil wees. Daai dae toe radioverhale groter was as vandag se Netflix. Toe jy jou verbeelding moes gebruik het om die karakters en toneel te teken. Wat was jou gunsteling radioverhaal? Die Deploois van Soetmelksvlei? Stadig oor die klippe? Of dalk iets anders? Drop jou gunsteling radioverhaal in die comments. As die hadida oor 'n huis vlieg en sy angsroep oor die vallei skuur, sê hulle dat iemand gaan sterf. Dit is dan wanneer die wolf uit sy skuilplek kruip, as antwoord op die roep. Ons bied u 'n vervolg op Leon van Heerop se verhaal oor Hotel Nyala in die Hazy View Vallei. Wolwe dans in die skemer.